ik zal vertellen hoe goed er is die Heer, ik zal zijn naam er eeuwig bezig. Want zijn genade is goed, zijn liefde getrouw, ik zal hem doen en alles wat ik doe. Hij zal die prijs mijn leed doorheen, hij brengt die al die loon. Met een hart wat door op van dankbaarheid, zal ik die loon wel gedaan. Ik weet niet van u niet, maar in hierdie tyd waarin ons leven, is daar baie aanvechtinge. Daar is soveel dinge wat ons pad langs kom, stampen, stoten, om een Engelse uitdrukking te gebruiken, it's not plain sailing. Daar is rarig baie optrandes op hierdie pad, en vooral as jy Christen is. Kijk, ek sê altyd, en ek glo dit, want het is hoe die woord vir my dit openbaar, die vijand is net jou vijand, omdat jij aan God behoort. Die vijand is niet jouw vijand als jij aan hom behoort niet. Dan is hy jouw vriend. So, die feit dat jij stampen en stoot in die leven krijgt, die feit dat er aanslaan op jouw geestesleven is, aanslaan op jouw fysische leven is, betekent net eenvoudig, jij doet iets recht. Amen. En wat is dit wat jij recht doet? Jij vrees God. Jij dien die Here. Jij hebt misschien jouw hart al reeds voor God gegeven, of jy oorweeg het om jouw hart voor die Here te geven. En die duivel weet daarvan, en hij komt voor jou, en hij is tegen jou, want dit is sy modus operandi. Maar ik weet niet van jou niet, daar kom net tye in mense leven, wat jij sê, genoeg is genoeg. Ik weier om verder een slaansak te wees, ik weier om verder vertrap en rondgestampt te worden. En die enigste manier om dit te kanselleer, of om dit teer te staan, is om op te staan en te veg. Op te staan en te veg. Dit brengt mij bij die gedachte wat ik vandaag wil deel, namelijk, God het krijgsmannen en vrouwen in zijn koninkrijk. Krijgsmannen en vrouwen. Alhoewel die woord krijgsman in die Bijbel voorkom, die Engels is my meer pertinent en baie sterker, warrior. Warrior. En elke kind van die Here is geroep om een warrior te wees, om een krijgsman te wees. Nou, alhoewel ons die term krijgsman gebruik, my sister, wil ek vandag vir jou sê, ek weet dat van Godse krachtigste en grootste helde en krijgsmanne is vrouwen. Die natuur leer my, don't mess with mama bear. En ek kan vandag vir jou sê, daar is party vrouwe met wie jy nie moeilikheid soek nie, want hulle bid een storm uit die hemel uit. En as daar die vrouwe God aanroep, dan staan die engele op aandag. En ek wil nie in hulle voetspoor, ek wil nie jou haar vijand wees, wanneer sy haar beroep op die hemel nie. Amen. So, dames, vrouwe is ingesluit, wanneer ons verwys na een krijgsman of een warrior. Dat is baie verwarring rondom, wat is een krijgsman? Hoe moet hij wees? Hoe moet sy wees? En moet hij sterk wees? Moet hij nederig wees? Moet hij fysisch geweld kan gebruik? Wat is die kwalificatie van een krijgsman? Kom eens kijken naar Jezus. Als ons naar Jezus' leven kijkt, dan wordt Jezus altijd uitgebeeld in boeken, in prentenverhalen, in schilderijen. Sien jy altijd hierdie mooie prentje van Jezus met een glimlach op zijn gezicht, met een ou skapie in zijn arms, of een klein kindje in zijn arms, en jy krijgt hierdie prentje van Jezus is zachtmoedig, hij is arm, hij is, ja, hij is net hierdie vriendelijke man, wat nie een vlieg kan skade doen nie. Maar, kom ek sê vir jou, die grootste warrior van alle tye wat ooit op hierdie aarde geloop het, was juist Jezus Christus. Ten spijte van die uitbeelding, wat mense van hom maak, was Jezus op hierdie aarde as een warrior. Sy eie woorde in Matteus 10 vers 34 sê Jezus, moenie dink dat ek gekom het om vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Jezus sê dit. Nie iemand sê dit van hom nie. Hy sê dit. Ek het nie gekom om vrede te bring nie. Ek het gekom
om die zwaar te brengen. Ik onthou een dag wat dis opgeskryf in Lukas 4, jy kan het gaan lees, waar Jezus ook een wonderwerk gedoen het in een stad, en die mensen was baie ongelukkig oor wat hij gedoen het, en die skare het by mekaar gekom, en hulle het Jezus beginne uitdryf uit die dorp uit, en hulle drijf hom naar een afgrond toe, met die doel om Jezus daar af te gooien. En terwijl hulle bezig is om dreigend hierdie muur om hom te vormen en om al hoe meer naar die afgrond toe te druk, die Bijbel sê in die volgende oomblik, het Jezus net eenvoudig omgedraai, hy het hulle aangekyk, en toe stap hy tussen hulle deur, en hulle het nie hand op hom gelê nie, en hulle het hom laat gaan. Nou, ek het altyd hierdie prentjie van, as ek die Bijbel lees, dan sien ek prentjies, en ek sien hierdie prentjie van een rumoerige, opruiende skare, wat moord blaas teenoor Jezus, maar toe in een oomblikse tyd, staan hulle net eenvoudig terug, en hulle laat hom net vry uitgaan. En my vraag is, wat was so besonders aan Jezus? Was het misschien die manier waarop hy hulle aangekyk het? Was daar iets in sy oë? Wat gesê het, moet nie met my mors nie, ek is een warrior. Was dit misschien die houding van sy lyftaal? Ek weet nie, die Bijbel sê net, hy het tussen hulle deur gestap en hulle het geen hand op hom gelê nie. Nou vir my is dit absoluut weer eens een uitbeelding, nie van iemand wat swak is nie, maar vir iemand wat een baie sterk warrior is. Nou, God, jou God, die levende God, het u geweet die woord sê in Exodus 15 vers 13, die Heere, verwysende na God, is een krijgsman. Die Bijbel sê, die Heere is een krijgsman. En dan sê hy, Heere is sy naam. The Lord is a warrior. Die Heere is een krijgsman. Nou, Jezus' grootste gevecht in die geschiedenis was zekerlijk geweest toen hij gehoorzaam was aan zijn vader en hij aan die kruis gehang het, en daar aan die kruis het hij oorwin zonde, hij het oorwin die dood, hij het oorwin die hel, hij het oorwin die graf. Dit was die hij was die grootste warrior, want geen mens kon hierdie gevecht wen nie, net hij kon. En hij het hom gewen. Hij het hom solid gewen. Hy het die duivel, Satan en al sy demone in die openbaar tentoon gestel. Hy het oor hulle getriomfeer. Hy het hulle in die publiek uitgeklee. Hy het hulle by die naam verneder. En hulle onder sy gesag gewerp. Grootste warrior van alle tye. En ek wil vandag vir jou sê, as ek na hierdie beeld van Jezus kyk, dan kan ek nie anders as om in Openbaring te lees waar Johannes op die eiland Patmos ook hierdie beeld kry van hierdie Jezus wat gaan terugkeer, hierdie warrior Jezus gaan terugkom na hierdie aarde, en ons lees in Openbaring 19 vers 11, die Johannes sien hom, hy sê, so lyk hierdie warrior. Toe het ek die hemel geopen gesien, en daar was een wit perd, en hy wat daarop sit word genoem, getrou en waarachtig. En hy is bekleed en voer oorlog in gerechtigheid. Wat doen hy? Hy voer oorlog. Wie is dit? Jezus. Wanneer is dit? Wanneer hy terugkom na die aarde. Nie met die wegraping om sy bruid te kom haal nie, maar wanneer hy kom op sy wit perd om te kom oordeel, om die nasies te kom veg op die heuwels van Jerusalem, en wanneer hy sy voete op die Olyfberg gaan neersit, daardie dag kom hy as 'n warrior. Nie as 'n man met 'n glimlach blou oë en een skapie in sy arms nie. Hy kom as 'n warrior. Johannes sien hierdie beeld, hy sê hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was, en sy naam was die woord van God. Waarom is sy kleed in bloed? Wat sy bloed is dit? Hy gaan verder, hy sê, uit sy mond gaan daar 'n skerp swaard om die nasies daarmee te slaan, en hy sal hulle met 'n ijsterstaf regeer, en hy trap die parskuip van die wyn van die grimmigheid en van die toren van God die Almachtige. En hy dra op sy kleed en op sy heup een naam wat geskryf is, Koning van die Konings en die Heere van die Heere. Mense, sien net hierdie beeld van hierdie Jesus, wat gaan kom na hierdie aarde. A warrior,
Nie vernederde, verbruiselde, gebroken, stikkende, bebloede lichaam aan een kruis houdt niet. Hij komt als een oorwinnaar en hij komt als een krijgsman. Ik zeg weer, elke kind van de Heere is een krijgsman. Elkeen van ons is geroep voor drie taken. Die eerste een is, jij is een krijgsman voor God om iemand te beschermen. Kan ik het herhalen? Jij is een krijgsman in Godse koninkrijk om iemand te beschermen. Jouw eerste taak is om iemand te beschermen. Nou, ik lees in Nehemia. Nehemia krijgt die opdracht om Jeruzalem, sy mure te gaan herbouwen. Om die stad te gaan herbouwen, om die tempel te gaan herbouwen. Dat alles is afgebreek, afgebrand, vernietigd door die grond toe. Dat is een groot taak en hij bemachtigt die volk en hij krijgt om te beginnen werk en samen te werken. Hulle moet wachten, want die vijanden van die Israëlieten wil nie dat die werk moet vorderen. En daar is mensen wat tegen hulle opstaan en hulle dreig en hulle sê, as julle hierdie mure bou, gaan ons tegen julle kom en ons gaan julle kom doodmaak. En Nehemia sê in Nehemia 4 vers 14, en ek het gesien en my opgerig en aan die edeles en die leiers en aan die mense gesê, julle moet nie bang wees vir hulle nie. Dink aan die grote en geduchte Here, dink aan jou krijgsman, en veg vir julle broers, julle seuns, julle dogters, julle vrouwen en julle huise. Veg. Jouw eerste taak als een warrior is bescherm iemand. Veg voor iemand. Veg voor iets. Daar is te veel christenen wat passief leven. Ons laat maar net Gods water oor Gods akker gaan. Ons laat die duivel met ons maken wat ons wil. Ons aanvaar ons lot. Nee, Jezus min my zalig lot. Dit leer mij die woord van God. Nee, dit is onbijbels. Jy het nie nodig om jou lot te aanvaar nie. Jy kan iets doen omtrent dit. Jy kan opstaan en veg. Jy kan veg vir hulle vir wie jy lief is. Jy kan veg vir jou kinders. Jy kan veg vir jou man. Jy kan veg vir jou vrou. Jy kan veg vir jou vriende. Jy kan veg vir jou huis. En ons praat nie net fysisk nie, ons praat geestelik. Want dis waar die aanslag vandaan kom, is geestelik. Veg. Ons het wapens gekry om mee te veg. Die Heer het vir jou gesê, hy gee jou die sleutels van die hemel, zodat jij kan bind en ontbind. Alles wat je op hierdie aarde bind, zal in die hemel gebonden wees. Alles wat jij op hierdie aarde ontbind, zal in die hemel ontbonden wees. En daar is mens wat nooit is die sleutel in die hand opgeneem het nie. Maar jij klaar van die morgen tot die aand, hoe die duivel dit en die duivel dit en die duivel dit, en dit gaan met my so. Jij gaat nog baie lang klaar, totdat jij besluit, ek is een warrior, ek hoef dit niet te vat nie, ek het wapens van God gekry, wat niet vleeslik is nie, maar krachtig by God, om die vestings van die vijand neer te werp. En die grootste wapen van alle wapens, is die naam Jezus Christus. En jy het dit, dis tot jou beskikking. Jou eerste taak is, as een warrior, is beskerm iemand anders. Beskerm iemand anders. Dis nie net om iemand te beschermen fysisch nie. Dit kom natuurlijk. Dis natuurlijk om iemand fysisch te beschermen. Als iemand jou aanvalt, is het logisch dat jij jou geliefdes gaan beschermen. Maar ons het nodig om mensen emotioneel te beschermen. Door mensen van integriteit te wees. Door mensen te laten beseffen, hulle kan jou vertrouwen. Door mensen te laten beseffen, maar hulle kan hulle harte met jou deel. Want jij is een man van integriteit. Jy is een krijgsman. Beskerm mensen financieel, krijgsmannen van hulle huise. Zorg voor jou gezin, zorg voor jou vrouw, zorg voor jou kinders. Doen jou beste, want jy is een krijgsman. Jy beskerm hulle, ook financieel, zodat hulle vrede en gemoedsrus en rustigheid kan hee, en nie in angstigheid hoef te leven nie. Ook geestelik, geestelik daar te wees vir ander. So, die woord sê in 2 Samuel 10 vers 12, wees sterk en laat ons sterk hou vir ons volk en vir die stede van onze God. Krijgsmanne, dis tyd dat jy jou sterk hou vir hulle vir wie jy moet beskerm. So heel eerste sien ons as opdrag of as een taak van een warrior, van een krijgsman is, beskerm hulle vir wie jy lief het. Beskerm
hulle, beskerm iemand. Die tweede taak is, ek en jy is daar om die koninkryk van God te bou. Een warrior is daar om die koninkryk te bou. Elkeen van ons het een bediening om te vervul. Lukas 9 vers 1 sê, en hy, dit is Jezus, het sy 12 saamgeroep en al hulle mag en gesag gegee oor al die duivels en om siekes te genees. En hy het hulle uitgestuur om die koninkryk van God te verkondig. Luister mense, nie jou koninkryk nie, die koninkryk van God. Die koninkryk, daar is te veel mense wat hulle eie koninkrykies verkondig. Jy is nie geroep om dit te doen nie. Een warrior van God verkondig sy koninkryk. Alles wat jy doen, doen jy vir sy koninkryk. Hy is jou heer, hy is jou koning, hy is jou leier, hy is jou veldheer, en jy volg hom na, en jy staan in sy diens, en jy behaag hom. Die woord van die Here sê, waar hy vir ons leer om te bid, in Matteus. Jesus leer ons om te bid, Jesus sê, so moet julle bid, onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, so is in die hemel, net soek op die aarde. Ek en jy is daar om die koninkryk uit te bou, hier op aarde. Ons is daar om Godse koninkryk te sien groei. Ons is daar om Godse koninkryk te beskerm. Dit is wat ons moet doen. Ons het hierdie wonderlike vermoë om dit te kan doen. Al wat ons moet doen is om terug te vat wat die duivel van ons gesteel het. I went to the enemy's camp and I took back what he stole from me. Now he's under my feet, he's under my feet, he's under my feet. Dit is die taal van een warrior, van een krijgsman. Ek is bezig om die koninkryk van God uit te brei. Ek veg vir Godse gerechtigheid. Ek veg vir mense wat nie vir hulle self kan veg nie. Ek veg vir Godse koninkryk om te groei hier op aarde. Die probleem is, wanneer jy nie betrokke is in die geveg nie, dan is het so makkelijk om afgetrek te word, jou aandag afgeleid te word van die dinge wat saak maak. En as jy nie veg vir die koninkryk van God nie, dan raak jy later betrokke in gevegte wat irrelevant is. Gevegte met jou naaste, gevegte met gesag, en autoriteit wat oor jou aangestel is, gevegte met jou vrou, met jou werkgever, en allerhande verkeerde gevegte, menslike, mense, luister, jou geveg is nie vlees en bloed nie, jou geveg is die demoniese wereld, die geesteswereld, die bose geeste, die owerhede van die magte van die duisternis van hierdie eeuw, die geeste in die licht, dit is jou geveg. 2 Timoteus 2 vers 4 skryf Paulus, hy sê, niemand wat een krijgsman is, wikkel om in die werkzaamhede van die levensonderhoud toe nie, maar so dat hy kan behaag die een wat om verdiens gewerf het. Jy is gewerf, jy is gered om een warrior te wees in die koninkryk van God. Om wat te doen? Om iemand te beskerm, tweedens, om die koninkryk van God te help bou. En jy kan nie jou vasmaak aan ander dinge en sê, ek het nie tyd vir Godse dinge nie. Ek het nie tyd vir die koninkryk van die Here nie. Ek het nie tyd om diensbaar te wees nie. Jy is geroep. Jy is in diens. Jy is 'n soldaat. Die Here het jou daarvoor geroep. Hy het jou daarvoor nodig. Die derde taak. Eerstens, jy is 'n warrior. Jy is 'n krijgsman om iemand te beskerm. Tweedens, jy is daar om die koninkryk van God uit te bou. Derdens, die derde taak van enige krijgsman is, jy het 'n geveg om te wen. Jy het 'n geveg om te wen. Elkeen van ons het 'n geveg om te wen. By Psalm 144 staan hierdie woorde, dit is so prachtig, hy sê, geloof sy die Here my rots, wat my hande leer om te veg, my vingers om oorlog te voer. David was 'n warrior vir God. Ek dink dis een van die redes waarom hy 'n man na God se hart was. David was nie 'n passiewe persoon wat maar net gesit het en gesê het, wel, ek aanvaar maar net wat met my gebeur nie. Hy het opgestaan, hy het geveg. Maar ek wil vandag vir jou sê, dat 'n Christen moet besef, jy is nie, wanneer jy die dag tot bekering kom, en jy kom in die naam van die Here, is jy nie op 'n speelgrond nie, maar jy is op 'n oorlogsveld. Jy betree 'n oorlogsveld. En daar is 'n geveg aan die gang wat ek en jy moet wen.
Ek en jy moet dit wen. Ek wil jy moet vandag, daar waar jy sit, vir jouself een belydenis maak en vir die Here sê, ek is een krijgsman, ek is een krijgsvrou in die koninkryk van God. Ek is, my eerste taak is om iemand te beskerm, die my tweede taak is om te help, om Godse koninkryk te bou. Derdens, ek is daar om een geveg, om nog een geveg vir die Here te wen. Ek weet nie of jy die verhaal van Samson ken nie. Samson het alles verloor. Alles verloor. Hy het gedobbel met die sonde. Hy het alles verloor. Hy was selfs blind. Maar terwyl hy in die gevangenis was, het sy hare weer begin groei en sy krag het teruggekeer. En hulle roep hom op 'n dag in, terwyl die vorste van die Filistyne fees hou en in hulle dronkenskap en partytjie gees besig is met hulle dinge, toe roep hulle, laat kom hulle vir Samson om met hom die spot te drywe. En toe Samson instap in hierdie groot vertrek, toe vra hy vir een wat hom lei, sit net my arms om die pilare, sit net my arms om die pilare. En toe hy sy arms om die pilare sit, toe bid hy hierdie gebed, toe sê hy, Here, ek het opgemors, Here, ek het u teleurgestel, Here, ek het gefaal, Here, ek het tekort gelewe, ek kon soveel meer vir u gedoen het, maar sonde het my beroof, omdat ek dwaas was. Hy sê, Here, maar ek het nog een geveg om te veg, nog een geveg in my oor, Here, gee my net die krag vir nog een geveg om te wen. En die volgende oomblik, toe trek hy daai twee pilare om, en die Bybel sê, daar het meer Filistyne daai dag gesterwe, as in al die ander oorloë en gevegte, waar Samson betrokke was, en wat hy Filistyne doodgemaak het. Hoekom? Omdat hy gesê het, ek is 'n warrior, en al het ek die Here teleurgestel, en al fouteer ek, en al is ek nie die beste nie, ek het nog 'n geveg om te wen, en daardie geveg, is dikwels jou grootste geveg, en jou grootste oorwinning, en dit is wat 'n warrior van ons is, en wat 'n warrior doen. Ek sê weer, as ons kyk na Jesus, hy was nie net 'n warrior aan die kruis nie, hy was nie net 'n krijgsman aan die kruis, toe hy vir ons daar die wonderlike oorwinning behaal het nie. Jesus se hele lewe was 'n lewe van ek is 'n krijgsman. As ek kyk na 'n paar geleenthede waar hy byvoorbeeld 'n stikkende vrou beskerm het toe hulle hom wou stenig. Hy was 'n krijgsman daar. Hy was 'n krijgsman in die tempel toe hy die tafels van die geldwisselaars omgegooi het. Hy was 'n krijgsman toe hy 3 maal vir die Satan in die woestyn gesê het, toe hy versoek word, daar staan geskrywe, wat 'n warrior was hy nie gewees nie. En ek sien oral is daar die getuienisse van Jesus wat oorlog gevoer het, wat geveg het, terwyl hy op hierdie aarde gewandel het. En wat het hy gedoen? Hy het iemand beskerm, hy het sy vader se koninkryk uitgebou, en hy het 'n geveg gehad om te wen. Dis dieselfde wat ek en jy moet doen, en wat vir ons wag, en wat op ons kom. My antwoordvraag vandag is jy onderhewig aan aanslag? Ervaar jy dat die lewe slaan vir jou elke dag? Voel jy foos geslaan? Voel jy vuisfoos van al die aanslag? Voel jy moedeloos en moeg? Weet jy nie meer watter kant toe nie? Is jy moeg daarvoor dat het altyd net slegte nuus is en negatiewe dinge is wat met jou gebeur? Dan wil ek vandag vir jou sê, die Here praat met jou. Jy is 'n warrior en jy moet vandag 'n besluit maak en sê, ek gaan opstaan en ek gaan veg. Ek gaan nie langer toelaat nie. Ek het die gesag en autoriteit. Dis aan my gegee. Ek is tot alles in staat. Die Heer Christus Jesus wat my die krag gee. As God met my is, wie kan teen my wees? En al die teksverse is daar vir jou, sodat jy kan staan en 'n warrior kan wees. Om iemand te beskerm, om die koninkryk van God te bou, en om nog 'n geveg te oorwin. Mag die Heere jou genade gee, om 'n besluit te maak en op te staan en te sien hoe hierdie jaar vir jou in 'n oomblik verander wanneer jy begin om weerstand te bied teen die aanslag van die vyand, wanneer jy begin teenstand bied, wanneer jy begin om vir hom te sê, Satan, daar staan geskrywe, laat jy gaan in die naam van Jesus. Mag God hierdie woord in jou hart seën, moenie volgende week mis nie, ons gaan aan met hierdie reeks. God seën u. Amen. Ek sal vertel jou Ek sal sy naam vir ewe besing, want sy genade is groot, sy liefde getrou, ek sal hom loof en naslaan.